Goed, ek het die afgelope tyd baie oor dankbaarheid en vergenoegdheid gesels en ek weet dit is positiewe emosies wat ons moet probeer koester en begin aanleer in ons lewe en keuses maak daarvoor, want dit kry uit vrede en vreugde en harmonie en dit help ons om by ons potensiaal uit te kom. Maar net soos daar negatiewe emosies ook, jaloesie, judgment, vrees, wat ons vrede en ons vreugde kan steel en wat ons beperk. En dis hoekom ek weet emosies is deel van ons menswees, positief en negatief. Maar ons moet besluit wat wil ons in ons lewe ervaar, en want albei, positief en negatief, is 'n keuse. En dit is goed waarmee ons in ons brein besig hou. Vrees is 'n keuse. Ja, ek verstaan. As ek in 'n leeu se hok instap, dan is dit 'n natuurlike vrees en dis normaal, want dit hou my veilig. Maar hoeveel keer sit ons met 'n vrees vir mislukking? Vrees dat ek het die einde van die maand gemaak het. En ons bedink dit so baie in ons kop dat dit ons regtig lam lê. En ons moet ag slaan op.